Baie mense bid innig in hierdie dae, sommige vas self, uit verlange om geestelik gevoed te word, geseën te word met nuwe selfkennis en perspektief en helderheid. Eric Milner White skryf hierdie meditasie wat ek dink ons hiermee kan help en wat ek graag vir ons wil lees vanoggend. Here, seën ons tog in hierdie lydingstyd van jaar. Laat ons waarlik vas deurdat ons in opregte gebed gevoed word deur die Gees. Openbaar ons aan onsself deur die Heilige Lig, sodat ons onsself herken in u lyding en lewe. Laat ons tog nooit dink dat ons genoeg kennis het, sodat ons nie onderrig benodig nie. Genoeg wysheid, sodat ons sonder teregwysing kan klaarkom. Genoeg vermoë, sodat ons nie van genade afhanklik is nie. Genoeg ordentlikheid, sodat ons nie meer hoef te groei nie. Genoeg nederigheid, sodat ons nooit hoef te bekeer nie. Genoeg toewyding, sodat ons nie vernuwing nodig het nie. Genoeg krag, sodat ons sonder die Gees kan regkom nie. Help ons in hierdie dae en weke om na U terug te keer en so na ons ware self, deur die krag van die Heilige Gees en tot U eer, ons Here en ons God. Amen. Hierdie meditasie het my herinner dat oral tussen ons loop mense met hierdie soort houding, met die soort gebed, veral in hierdie dae, elke jaar weer, maar eintlik ook sommer elke dag, as ons dit net sou weet en bewus is daarvan. So laat ons dus in hierdie tyd sag na mense kyk, soos God ook met sagte oë na ons kyk.